Visioene van Siener van Rensburg, 1916 tot 1926, soos opgeteken deur sy dogter Anna Badenhorst. Deel 1. Anna Badenhorst, dogter van Nicolaas Siener van Rensburg, het sy visioene neergeskryf van 15 Augustus 1916 tot 26 Januarie 1926. Die visioene word hier weergegee, presies soos neergeskryf, sonder wysiging. Geen verklaring vir die visioene is saam met die skrif gegee nie. 15 Augustus 1916 tot 29 Julie 1917. 1916. 15 Augustus 1916. In die noorde kom 'n groot swart bont mofspan osse uit, reg na die suide. Toe kom in die ooste 'n rooi bil en nog rooi beeste uit. 20 Augustus 1916. Waans vlug in 'n streep op na die noorde. Van die suidooste kom 'n rooi bil uit agter die waans aan. Van suid na west is 'n kaal bult en daar is grewelgate op. Op die bult na regs is waans wat vlug en agter hulle is 'n dik stof. Die waans raak weg. 21 Augustus 1916. In die ooste kom 'n vrou uit wat na wes gaan. Sy is swart aangetrek. Agter haar is rooi beeste en tussen die beeste is 'n kaffertjie en die beeste kom reg op my af. 23 Augustus 1916. In die suide kom vrouens uit wat mooi in blou aangetrek is. Ander kom verby van oos na wes. 16 September 1916. Trek baie bruin waans uit, suide na noord. 19 September 1916. In die ooste is 'n kaal plek waar baie vroumense is. Waans trek in die ooste in bosse. In Europa. Waans trek in die weste. Toe hulle oor 'n berg is, kom ek agter hulle aan. Daar is baie gemesselde kuipe. 1 Oktober 1916. In die ooste is 'n leer en 'n man klim van die leer af. Botha. In Europa is 'n klomp waans wat in die ronde trek. 1 Desember 1916. In die noorde is 'n skottel vol wit boontjies. Die gras is mooi groen en die mielies mooi en hoog. In die weste vlieg aasvoëls en agter hulle wilde makouvoëls. Hulle draai om en toe is die makoue mense en kom na die noorde. 4 Desember 1916. Ek gaan oos en van voor kom springhaanvoëls. 6 Desember 1916. In die wes staan waans op 'n klomp en daar kom altyd by. Donkiewaans kom van die noorde ook daarheen. 15 Desember 1916. In die weste kom wolke uit en agter die wolke is 'n helder lig. 1917. 8 Januarie 1917. Waans met wit seile sonder osse vlug in Europa uitmekaar. 12 Januarie 1917. In die Unie is waans wat na ons kom. In Europa rol 'n geel steen na die suide. Agter is waans met blou muile. 19 Januarie 1917. In die noordweste is 'n emmer vol bloed wat omval. 21 Januarie 1917. 'n groot skottel mielies en 'n ou vrou skep daaruit. Jaargety. Aan die suide staan 'n man met die roer aan die kop. 24 Januarie 1917. Daar is 'n groot ronde gat en bloed loop daarin tot hy amper vol is. 25 Januarie 1917. Ek gaan na die weste. Toe ek stilhou, gaan voor my waans met groen wiele verby na die suide. 4 Februarie 1917. Ek gaan met 'n pad na die weste. Die pad word al dieper en ek is by die see. 6 Februarie 1917. In die weste word die aarde swart. 11 Maart 1917. Die mofskape beweeg van die weste na die suid. 12 Maart 1917. In Europa is 'n groot kraal met vet beeste.
Die beeste is 3 soorte: vaal, swart en rooi. Die beeste kom uit die kraal en toe vlug waans na die weste toe. Die aarde word donker. In die ooste kant is 'n wa se lang wa van yster onder 'n groot klip en hy wikkel die klip. Ek is by Wolmaranstad en trek nuwe veldskoene aan, swart is. 25 Maart 1917. Daar is 'n groot rivier en beeste is in die water wat wil versuip. Net die horings bo. 6 April 1917. In die ooste is koppe wêreld. Waans trek agter mekaar dat die stof agter hulle uitslaan. Die waans kom na ons, na die suide. In die ooste is koppe en rook slaan tussen die koppe uit. Later baie. Die mense kom in gesig en hul veg hard. In die ooste trek waans na die suidweste, naby. 18 April 1917. Van die suide kom waans met deurmekaar rooi bont osse. Die voorste osse span van self uit en toe word eers die agterste osse swart en toe word al die osse swart. 20 April 1917. In die ooste kant is baie skoon geel mielies. Die mielies word altyd meer en toe kom halfwasse eentjies deur mekaar van kleure om die mielies en vreet aan die mielies. Ver in die ooste is 'n kuil. In die kuil kyk swart beeste uit. 22 April 1917. Aan die ooste kant gaan een deur oop. Toe is daar blou wille beeste se koppe. Toe word dit makbeeste se horings. Uit die ooste kom 'n man. Sy horlosieketting blink in die son. Uit die suide kom ook 'n man. Die man wat uit die suide kom, vat die een uit die ooste om sy lyf. 30 April 1917. In die ooste kant is 'n groot leeffort. Toe kom 5 wit ambulansvla met rooi kruis op uit. 13 Mei 1917. In Europa is die gras aan die brand. Dit is 'n groot rook en die vuur trek na die suidweste. In Europa, in die noorde, is 'n groot dam vol water en word skielik droog. 14 Mei 1917. Die bokkiekarre so als van my trek op 'n streep af na die suide. Die Vrystaat mofskape trek oor na die suide. Een groot bobbejaan gaan van hier na oost. 29 Mei 1917. In Vry trek waans van oos na wes. Bruin waans, teen hulle is geskryf, maar dof, sonder osse. In die suide is 'n groot huis. Agter die huis is 'n kamp sybokke. Gaan uit die jaard. Hy bly leeg. 30 Mei 1917. In die ooste kant kom een garenzaad uit. Soals die blare aan die garenzaad, het die zaad wit lap aan. Op die wit lappe is rooi bloedkolle. Van die noorde kant loop 'n donkerrooi bil. Sy horings is afgesaag. Hulle is stomp. Hy loop na die suide. In die Kaap is baie kaf. Die kaf beweeg na ons en agter hulle kom vletjies riet uit en die trek na die weste. 3 Junie 1917. In die weste is die aarde donker van die rook. Europa. In die ooste is baie miete rog. My kort tent waans, sonder seile, nog oost. Europa. Toe trek 'n ry garen, omtrent 100 tree lank, ook agter die waans aan, na oost. 'n Grys koelie sit, en ander een gooi water op sy kop. 11 Junie 1917. In Europa trek waans van die suide na die weste, en daar trek skoenskopbeeste in Engelse vlug. Osse loop in Europa, hulle loop teen die suidweste. Agter trek swartes, hulle kyk om. 15 Junie 1917. In die oost staan 'n ou maar wit vark. Aan die ander kant van die vark is 'n klip. Diskant kom 'n blok uit. Blok en klip druk vark weg. Toe word die wêreld lig. Aan die ooste springhane trek uil aan die ooste.
1 Julie 1917. Ver in Europa, in Oost, is swart beeste. Hulle horings is baie skerp. In die weste is nuwe waans. By die waans staan 'n leer. Die leer staan regop teen die waans. Toe kom daar een en tel die leer op. Toe hy die leer optel, is bo op 'n platform en op die platform is 3 boere. 9 Julie 1916. In die suidweste staan 'n man en skiet na die suidweste sodat ek die skote hoor. 29 Julie 1917. Vanmôre sien ek 'n mandjie vol amper ryp perske in die weste en dit is somers geel perskes. Einde van deel 1.